Rian, gaan vlug gister na hemel toe. Dis 'n vraag wat ek van jong mense vir onlangs gevra het. En dis 'n baie goeie vraag. En dit is 'n vraag wat ons almal oplet, sodat ons self kan evalueer om seker maak ons op regte plek is. So, toe die vraag van gevra word vroeër in die week, toe is daar een vers wat onmiddellik in my opgekom het. En dis een in Laodicea, in Openbaring 3, waar Jesus 'n boodskap vir die gemeente in Laodicea het. Ek wil graag 'n paar verse met julle deel, dan moet ek 'n bietjie uitbrei oor die onderwerp. Nou, die vraag was aan my was gestel, Rian, gaan flou Christen hemel toe? Het hulle, gaan maar kerk toe, doen die dinge, maar is maar flou Christen, is hulle gered of is hulle nie gered nie? En daar is 'n waarskuwing vir mense wat na die posisie is. En ons lees dit hier in Openbaring 3 vers 15. Johannes skryf hier, hy sê, ek weet alles wat julle doen, ek weet dat julle nie koud is nie, en ook nie warm nie. As jy toch maar net koud of warm was, maar nou, omdat jy lauw is, nie warm nie, ook nie koud nie, gaan ek julle uit my mond uitspoeg. So Jesus wat hier praat in Johannes skryf het neer. Julle sê, ons is ryk, skatryk, en ons het niks meer nodig nie. En julle weet nie dat julle ellendig en beklaanswaardig is nie, arm, blind en kaal. Daarom raai ek julle aan om by my goud te koop wat julle vuur geloute is, sodat julle ryk kan word en koop wit klere, sodat julle kan aantrek en julle skande julle naaktheid nie gesien word nie. En koop oogstaaf om julle oë te smeer sodat julle kan sien. Ek bestraf en tig elkeen wat ek liefhet. Laat dan vir julle erns wees en bekeer julle. Kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek by hom ingaan en saam met hom die feesmaal hou en hy saam met my. Elkeen wat die oorwinning behaal, sal ek saam met my op my troon laat sit, net soos ek ook die oorwinning behaal het en saam met my Vader op sy troon gaan sit het. Elkeen wat hoor, moet luister na wat die Gees die gemeente sê. Een vers weer lees. Maar nou, omdat jy lauw is en nie warm en ook nie koud nie, gaan ek julle uit my mond uitspoeg. Dis harde woorde. Dis harde woorde. Nou, die vraag, ek wil die vraag een bietjie omdraai om te sê, maar dit gaan nie oor, is die lauw warm gister gered of nie gered nie. Ek dink as 'n waarskuwing vir lauw warm gister om te sê, hoorie, weet, word wakker, jy moet weet, is jy gered of is jy nie gered nie. En as jy gered is, dan moet jy lewe soos 'n persoon gered is. En as jy ongered is, dan moet jy bekeer en tot bekering kom en hy daag hulle uit en sê, bekeer julle. Nou, wat gebeur, ek dink baie kere, daar is baie mense, nee, wat gehoor die anderste. Ek dink ons nie echt in die hemel kom, en gaan ons mense daar sien, wie ons nie verwag het om daar te sien nie, en ons gaan mense nie daar sien, wat ons gedink het gaan wees. Soos, ek spot altyd en sê, ek dink, ons ken mense wat, daar gaan baie mense net op hulle alie so toek, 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 deurgeluid. Hulle gaan net so in die hemel inskeer, hulle gaan net maak. En mense wacht nie al keer gaan maak, hulle gaan net maak. Maar, hoe ook al mense dan wil sê, wat saak maak is, ek gaan nie oor, is ek, gaan nou warm gister in die hemel toe nie. Die vraag is, is jy warm of is jy koud? Nou, ek hou van ice coffee milkshakes is baie lekker. Ek kan koue koffie vat met ys en bietjie vanilla, bietjie suiker en koekies en is lekker en ek kan drink. Ek hou van warm koffie. Maar as een ding wat ek nie van hou nie, dit is lou warm koffie. Lou warm koffie is nie lekker nie. Jy kan dit nie drink nie. Ek kan dit nie drink nie. Ek hou nie daarvan nie. En ek wil half daai illustrasie gebruik sê mense kan koud wees, jy kan warm wees, maar jy kan nie dit in die middel wees nie. Die middel is 'n baie gevaarlike plek en daar's 'n gevaar. Daar's 'n gevaar om 'n lou warm Christen te wees. Aan die een kant is die posisie dat jy dink jy is gered, maar jy is nie. Jy dink jy is ok, weet jy, doen maar wat jy moet doen, jy kom maar kerk toe, jy bid so nou en dan, en jy doen maar wat ook onnodig is, en jy dink jy is ok, so jy dink jy gaan hemel toe. Maar het kan wees dat daai warm verhouding wat ons nodig het in die Here, dat dit ontbreek, en eindelijk is jy nie gered nie, maar jy is onder die vaandel of die indruk dat jy wel gered is. Aan die andere kant is lauw warm Christen in 'n baie gevaarlike posisie om te wees, want dit maak dat jy gemaklik kan raak. Dit maak jy gemaklik kan raak en sê, hey, ek is nou red, so dit is nou ok. Nou, ek hoef nie meer hard te werk nie, ek hoef nie heilig te lewe nie, ek hoef nie al die dinge na te streef nie, ek hoef nie meer goeie dinge te doen nie, want ek is nou klaar gered, so dit is nou ok, ek het my kaart hemel toe. En daar is baie skrifte in die Nuwe Testament waar Paulus en die skrywers die apostels, en dink selfs Jesus, waar die mense sê, hoor jy, jy kan nie met nou stop nie, dis nie die einde wat ons wel beneerkom,
is nie, jy moet goeie werke doen, omdat jy gered is, goeie werke red jou nie, maar wanneer jy gered is, dan gaan jy goeie werke begin doen. As jy gered is, dan moet jy die vrug van die Gees begin dra, en as al die resultate wat ons sien van iemand wat warm verhouding met die Here het, iemand wat werkelijk waar gered is. So die uitdaging, die vraag is, is jy warm of is jy koud? As jy lauw warm is, is dit baie gevaarlike posisie om in te wees. En ek weet nie, dalk ken jy iemand wat lauw warm is. En as jy iemand ken wat jy weet, die persoon is lauw warm in die geloof, die persoon is een lauw warm Christen, dan moet jy jou aanmoedig, reik uit na mense toe, trek hulle in die gemeenskap van gelowiges, weet, disipel hulle, bid vir hulle, en help hulle, moedig hulle aan om vorentoe te streef in 'n verhouding met die Here, en dat jy daai vuur, daai vlammetjie binne hulle kan aanwakker, dat hulle weer warm kan word vir die Here Jesus. So net 'n gedagte, vriende, ek het hierdie vraag gekry, ek wil graag met julle gedeel het, gaan lauw warm Christen in hemel toe, die vraag is eerder, is jy warm of is jy koud? Die Here gaan daai oordeel doen, maar om lauw warm te wees, die Here sê, hy spoeg uit sy mond uit, hy hou nie af van nie, dit is vir my lekker nie, en dit moet vir ons een groot genoeg waarskuwing ook wees. Kom ons sê die oor met ons saam. Vader, ons sê vir jy dankie, dankie dat ons kan weet dat ons een lewendige verhouding met jy kan hê. En Here, waar ons sien dat daar waarskuwing is vir Christene, dat hulle moet nie lauw warm wees, en of koud of warm wees, dan besef ons Here, dat dit een gevaarlike posisie is, dit is een gevaarlike posisie om te wees, as ons lauw warm is. Here, kom help vir ons, kom bewaar ons daarvan, Here, as ons lauw warm is, dat ons sal bekeer, dat ons sal recht maak wat nodig is om recht te maak, dat ons sal belei en bekeer, Here, en dat ons sal strewe, Here, om voluit vir U te lewe. Dat ons sal gehoorsaam wees die woord, Vader, dat ons ingeskakel sal wees van ander gelowiges, dat U, as U na ons kyk, dat U kan sien, ons is warm vir U, Here. Help vir ons om so ook ons lig daar buite uit te dra, as mense aan ons kyk, het lens al dink, is hy een kind weer, of is hy een kind weer nie, maar dit is al weet, ons is kinders van U, omdat ons lig so sal skyn, dat die mense so kan sien, Jesus leef, en dat U is ons God en ons Vader. Ons sê vir dankie Here vir die liefde, en die goedheid en die genade. Amen. Amen. Baie dankie vriende, mag jy een wonderlike aand verder hê, en as jy die video op enige tyd kyk, mag jy een lekker dag verder hê. Tot ziens. As jy van die boodskap gehou het, like asseblief, subscribe en druk die klokkie knoppie. Tot ziens.